Nou ja, toe. Het is lekker om nie hoef te groot te word nie. Vandag speel ek, Peer van der Walt, vir Wildland en vir Formulito, met een van die nieuwe CZ 805 Bren aanvalsgewere. As oud soldaat het ek nog altyd 'n sagte plekkie vir aanvalsgewere gehad. Hierdie is natuurlijk 'n burgerlike semi-automatiese weergawe, die sogenaamde S1. Die A1 is die volautomatiese een, wat vir die Tsjechiese weermag aanvaar is. Dit was getoets teen 27 ander aspirante. Uiteindelik het net die Bren en die FN Skaar oorgebly en die Tsjechiese weermag het toe besluit op die Bren, omdat dit 'n in-huis vervaardigde en ontwerpte vuurwapen was. Die wapen self, soos julle gesien het as ek omskiet, het feitelik geen terugskop nie. Dit is werklik een van die aangenaamste aanvalsgewere wat ek in 'n lang tyd die geleentheid gehad het om te skiet. En ek het feitelik almal afgeskiet. Die ander voordeel is dat die vuurwapen 'n ongelooflike goeie sneller het, maar meer daaroor. Ons begin met die blitspreker. Die CZ Bren het 'n baie oulike blitspreker wat baie goed bydra daartoe dat die geweer nie te veel lig as 'n mens skiet nie. Hy het ook 'n standaard kruisdraad wat beteken 'n mens kan hom afval en jy kan 'n knaldemper bo oor hom sit. Die loopie het 'n redelike stywe draai. Ek sien dit alles in Wildland. Die gasbuis het twee verstellings, ek sal die geweer vir julle omdraai. Julle sal merk dat daar twee sulke verstellings is. Jy druk hom dood eenvoudig in, draai dit in die ronde na die ander verstelling toe en as jy dit wil verwyder, dan draai jy hom heeltemal uit en trek die gasbuis uit. Die voorgreep het Picatinny spore reg rondom. Die sykante se Picatinny spore kan verwyder word, maar mens kan heelwat toerusting aanklamp op al die plekke waar nodig is. Die voorste korrel slaan op, dit is natuurlik in die geheel verwyderbaar en kan deur wyse van diepte verstel word in en uit om die korrekte hoogte vir die ammunisie te kry. Op die agterkant het ons die onderste raam wat van polymeer is, die boonste raam is gemasjineer, dit is gemaak van aluminium. Die magasynbuis is gekontoer sodat 'n magasyn met die grootste gerief daarin gesit kan word. Dit is ook maklik om te verwyder met die veiligheidsknop wat daar sit. Die vuurwapen self het twee posisies, veilig en semi-outomaties. Die sneller is een van die aangenaamste wat ek nog op 'n semi-outomatiese aanvalsgeweer gevind het. Dit het 'n aanvanklike speling en daarna trek hy af en gaan die skoot af. Die handgreep, besonder gerieflik, regtig baie maklik om die vuurwapen vas te hou. Hy het ook 'n verwyderbare agterste gedeelte waar daar verskillende diktes handgrepe op gepas kan word. Die agterste korrel, die agterste vizier slaan ook op en dit het twee posisies, 'n klein gaatjie en 'n groot gaatjie kan ook afgeslaan word en indien nodig kan die hele spulletjie verwyder word. Die kolf self het natuurlik 'n lieflike wangstukkie en is verskuifbaar na vier verskillende lengtes toe. Die kolf self, as 'n mens wil spring met 'n valskerm of in klein areas wil opereer met hierdie vuurwapen, is dit baie maklik. Jy druk dood eenvoudig die knop, vou hom terug en gebruik hom in daardie posisie. Thank you.
Ons is natuurlik deesdae geseend met die nuwe generasie reflex type optika wat op aanvalsgewere gebruik word. Hierdie spesifieke weergawe is die sogenaamde Leupold carbine optiek. Dit is 'n geen vergroting rooi kolletjie reflex versier wat 16 intensiteitsverstellings het om by enige ligtoestande aan te pas. Dis maklik om aan en af te skakel deur dood eenvoudig die ligknoppie in te druk en dit weer los te laat. Die teleskoop self is ongeveer 90 mm lank, 55 mm bokant die Picatinny spoor en ongeveer 55 mm breed. Lekker klein en kompak, uiters robuust, gemaak van ligvaart aluminium. Die optiese gedeelte bied die skut 'n 32 mm objektiewe lens. Die batterijtjie, soos ek reeds vermeld het, is die gewone doodgewone CR123 en die verstellings op hierdie teleskoop kan maklik met 'n muntstuk gedoen word op presies dieselfde manier as wat 'n mens 'n gewone teleskoop verstel. Dit is baie eenvoudig en maklik om op die geweer te plaas. Dood eenvoudig 'n enkele skroef wat losgedraai word, dit word afgehaal, teruggeplaas, vasgestel, vasgeskroef en normaalweg is die punt van impak baie baie naby aan die laaste keer wat die vuurwapen gebruik was. Die keuse het nie net op die Bren geval omdat dit 'n Tsjechiese vuurwapen was nie. Kyk gerus na die video insetsels oor hoe erg hierdie vuurwapen getoet was en dat die besluit 'n weldeurdagte besluit was. Dis nou my kans om verder te speel.